Hierdie episode van Buiten Beskryd word geborg deur Marula Media, Academia en Soltech. Op hierdie episode van Buiten Beskryd kuier ons by die asem wegslaan Finfoot Lake Reserve. My gas hierdie week is Sorina die Vloes en ek en sy gaan so 'n bietjie damvis vang. Ons vaar op 'n boot op die Valkop Dam en drink so ietsie lekkers terwyl die son sak. Ek en Sorina gaan vir die eerste keer op 'n Segway safari en ons skiet 'n paar kleiduwe. Sorina leen 'n ou resep om 'n karpgaar te maak en sy sing 'n pragtige liedjie om 'n kampvuur. Ek is Anutas en ek het groot geword in die Afrika bos. Met 'n mauser teen my sy, my voete in die sand en biltong in my gatsak. Ek jag en vang al vis van kleins af en ek het 'n paar vriende genooi om saam met my te jag en dalk so 'n bietjie vis te vang en hulle stories te deel. Finfoot is so 90 minute buitekant Johannesburg, geleë in die Pilansberg area. Daar's twee riviere wat in die Valkop Dam inloop, die Elandsrivier en die Heksrivier. Finfoot is geleë aan die Elandsrivier kant, sommer 'n hele paar kilometer. Hier kan jy staan en visvang na hartelus, terwyl die kudu's jou met lang ore beluister van ver af. As jy lus is vir 'n bietjie avontuur, kan jy gerus hier kom visvang, bietjie bootry, in die veld stap, segway ry en dalk 'n bietjie skiet ook as jy sou lus kry. Finfoot is 'n 4-ster lodge met 26 chalets en 2 selfsorgeenhede. Daar's ook 'n spa en hoop op pret vir ieder en elk wat hier kom kuier. Die natuurskone is beeldskoon en die diere word nie gejag nie. Daar's ongelooflike baie wildspesies, asook baie voëlspesies waarna jy kan uitsien. Finfoot is vir ware familievriendelike kuierplek. So laai die kroos in die kar en kom maak 'n draai. Ek was baie opgewonde geweest toe Adam Tas my gevra het en vir my die geleentheid gebied het om saam met hom te gaan visvang. En dis iets wat ek nog nooit gedoen het nie. Ek is nie 'n visvanger van formaat nie. Ek kan baie goeie vis koop in die winkel en die restaurant, maar vang kan ek nie self nie. En so ek was so 'n bietjie bang, bietjie skepties, maar as die alter ego van die Vloes, as Sorina, is ek altyd game vir 'n challenge en 'n mens sê nie nee vir die mooie Adam Tas nie, want jy weet wat 'n man van staal is. My liefde Sorina. Adam, jou Eva is hier. Jy reg vir 'n bietjie visvang. Ek is reg, is jy? Ek hoor jy is 'n legendariese hengelaar daarby wat Pank Dam. Ek hoor ook so, ek hoor die legende, maar ek het gesê legendaries, want dit is dalk soos 'n urban legend. Luister, ek is ook nie 'n kenner van damvisvang, maar ons het 'n man wat vandag vir ons baie gaan help. So kom ons gaan kyk. Met 'n paar kuite? Met 'n paar kuite. Ons gaan daar. Welkom by Finfoot julle. Lekker om jou te ontmoet, Cor. Sien dat ek 'n rots en strand en oor die algemeen maar eintlik 'n seehengelaar is, het ek bitter min kennis van damhengel. En Cor gaan vir ons verduidelik hoe om 'n mieliebom te bou, paar stroppe te bou en dan gaan hy ons oorgee aan ons eie lot, dat ek en Sorina kyk wie die grootste vis kan vang vir die dag. Hierdie is ons stroppie. Ons noem hom 'n glyrietvlei. So hierdie boonste hoekie kan op en af gly, so as soos 'n floutie gaan opsit, gaan hy so 'n bietjie optel en bietjie van die bodem af wees. Ja. En hier by die sinkertjie gaan ons nou die mieliebom vat, omtrent so 'n golfbal grootetjie, brei hom so 'n bietjie dat hy ek dink dit is soos 'n ysbakket vir 'n champertjie, maar dit is jy kan hom altyd hier koue watertjies insit. Ja, 'n champertjie daar insit. Ja, dit is plat. So jy as jy in jou balletjie gevorm en hom trek hom net so 'n bietjie dat hy 'n holte vorm. Ja. Sit jou sinkertjie in, hy moet altyd in die middel wees en dan begin jy nou hierdie mieliebom net so brei. Net so. Okay. So, kom ons kyk wat in die middel is. En dan wow. Lyk soof bietjie gebalanseerd. Ja, en as jy 'n paar bling bling aan sit 'n mirrorbol. Ja, mens kry asies wat bling bling het. Ons sien bling op jou. Ons kan een van die bling afval en daar ons op sit, nê. Nee. So ons vat net twee floutjies. As jy net die floutjie so kyk,
so half net so van die middel af. Gaan ons hom net so van bo af onder toe deurhak. So hierdie enetjie sit ons nou so dat hy meeste van die fluit die buitekant sing. En hierdie enetjie gaan ons nou net so terugdruk in die bol in. En rede hoekom ek dit doen. Karps is as hulle voer werk op 'n suig blaasaksie. So hy kom en proe en suig, proe en suig. En hierdie hoekie gaan nou mettertyd gaan hy losraak en hy kom ook in stamp in die ding om hom los te kry. Dan suig hy nou die hoekie op en so sy uitblaas. Hakie, wel dis die plan. Hakie in sy lip. Ek sê volgende enetjie sit ons ook dieselfde manier op, maar om in plaas van hom helemaal terug te skuif, sit ons hom net so op die punt van die hoekie, want nou gaan ons 'n deegie gebruik. So om hom aan te sit, vat jy nou 'n klein stukkie, en rol hom nou so dat hy so wurmpie vorm op jou hand. Jy kan natuurlik aardwurms ook gebruik. So ons begin om hom net so half op die fluitie te knyp, en dan gaan ons hom nou so om daai hoekie, so skag, draai ons hom net tot so agter die oogie, en dan breek hom af, rol hom, dat jy nou so fyn aasie. Op die oomblik is hy maar redelik plein, soos hy so is, maar nou sit ons 'n geerseltjie by. Al wat ons met hom gedoen, ons gaan hom net so een spuit gee, en dan gaan ek nou nog enetjie by sit. Hierdie enetjie ryk soos fireballs. Ek gaan net so streepie van hom by sit. Ek is so, hier is julle voorbeeldjie, ek gaan hom nou nie dadelik ingooi nie. Okay. Julle gaan nou julle eie ene bou. Kyk hoe naby julle hom kan kry. Jy het opgelet in die klas, nê? Ek gaan nou nie heel dag vir julle aansit nie, want ek moet seker julle visse skep vir julle. Met daai oulike broekie van jou. Ja, ja. Kyk. Maar ja, so want as ons besig raak, dan moet jy kan aas aansit en self gooi. Hou die kon. Kom ons gaan vang hom. Jy het mooi opgelet in die klas en ek dink al twee van ons het, maar my bal is groter as jou bal. Hy is maar. Ja, myne ryk lekker bereik op. Tutti frutti. Ek het een of ander karamel besigheid hierso op en dan 'n very pink. Pink was die kleur geweest. Ek dink dit gaan ook oor sug, jy weet. Dit gaan definitief en ek sug en smaak, ek meen soos ons mense, as ons iets eet dan wil jy hom sien, hy moet lekker lyk, hy moet lekker proe. Lekker ryk. Ja, hy moet lekker ryk. Okay, ja, ryk jy dit? Oeh, sorry, jammer. Sorry, net jou toetie vertas hou. Nou gaan die visse jou, want nou moet ons vir jou in. Stuk rooi neus. En die mielie, jy het die mielie ook daarop. Okay, gaai man, kom let's do it. Ek kan daarom nou so 'n bietjie meer asemhaal en maar nog steeds weet die manne nie eintlik dat ek nie kan visvang nie. Ek het maar as 'n geheim gehou toe Adam my gevra het om saam met hom te kom visvang, want jy weet ek was bang ek mis die geleentheid. Ek het gereken ek sal die probleem aanspreek sodra ons langs daai viswater is, want dan kan hy nie meer vir my sê om te loop nie. Okay, jy het gesê is kompetisietyd, nê? Kom ons gooi in. Okay, wag nou eers, wag. Okay, nou moet ek net gou bieg, nê? Ek het nou gemaak of ek alles weet, maar ek moet nou eerlikwaar vir jou sê, ek het nog nooit in my lewe vis gevang nie. So ja. So wil jy vir my sê jy het nog nooit 'n visstok in die water gegooi nie? Nee. Omdat ek baie van jou hou, nê? Gaan ek vir die maklike manier ook wys. Okay. Omdat ek 'n blond is. Nee, ek het dit nie gesê. Dankie tog. Ek durf dit sê. Okay, wat jy doen is jy katrol op tot hy omtrent so daar hang om daai lente. Nog so 'n bietjie. Alsai. Alsai, okay. Okay. Nou vat jy met jou regterhand die lyn. Nê? Nee, met jou wysvinger, ja. En druk hom vas teen die stok. OK? Dan slaan jy jou in Engels noem hulle dit 'n bail arm. Ek is nie seker wat mense dit in Afrikaans noem nie. Maar dan slaan jy hom oor. OK? Dan kyk jy vir die water daarna waartoe jy wil gooi. As jy voorkom of weet daar waar jy dink jy moet nou los hierdie vinger en dan sal jy alles verder vorentoe gaan. So, okay, kom ons kyk. Hoopelik bly die bal aan. Let it go, Elsa. Let it go. Well done! Waar is hy?
Toer! Waar is hij? Ik zie hem niet. Wauw, daar landt hij nou eerst. Ja. Wauw, en nou moet hij komen? Nou moet hij een beetje stijver maken. Dit is een baie goeie gooi, als je doer vis gevangen hebt. Maar ik vang hier. Jy vang hier vis. En die waai nie is 'n wind nie. Nee, nee. Dit was 'n late release. Die stokke was nie baie lank in die water nie en toe is die eerste byt al daar en die opgewondenheid natuurlik van nou goed, die vis het gebyt. Nou wat nou? Katrolle gereed. Ek en Sorina het so pas gelyk vasgemaak. Elkeen op een vis. Kyk, Cor verstaan hierdie besigheid 100%. Atta, kyk net. Wow. Ja, jy het 'n manier. Ah, lekker, hè? Ja. Laat my dink in die oggende wat ek vir my kinders... Stadig, okay. Dat ek vir my kinders sing 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. Die klank van die katrol gaan om en om. Altijd moest maar oud liedjie wat een mens kan maak, Aaron. Wauw! Dit is enetjie in, man. Wauw! Dit is een prachtige karp. Hulle noem hom een common karp. Common, Surina, common. Common? Karp. Sou Jacques common? Common karp. So, dit is ons eerste karp vir die dag. Surina is ook aan. Is hy aan? Die stuitjes set en alles en hier gaan ek in die volgende oomblik toe. Toe breek die lijn, toe verloor ek die vis. Jy weet, dan is het so'n gevoel van machteloosheid, maar dankie toch, jy weet die manne wat die mens sterk en staande hou, jy weet, die, dat is nog een hele dag voor een mens. Wees vir jou, as jy iemand sê, hulle is kom en hulle is dalk nie, dis wat gebeur, dan breek hulle die lijn, jy sien. Maar ek sê altyd, die was baie visse in die dam, so ons gaan vir die volgende een in. Nog mieliebomme is gebouw en ja, die lijn is ingegooi en die katrol singt toe nou weer. En toe weet ek, hier is nou een geleentheid vir my om nou dalk amptelik my eerste vis, wat hopelik nie weer gaan wegkom nie te vang. Ek wil net weet, wie vang nou die vis? Is dit Surina? Is dit die vloes? Nee, hoe werk dit? Nee, ek het die vloes by die huis gelos, maar die, kyk, die kom en is ons maar ingebore in een mens. Maar vandag, Adam Keier, ek is Surina by jou, jou ou. Dit is net, my mooi. Net wie ek is. Partijke een beetje common, partijke een beetje cool, kitsch, classy, net myself. Ek dink die vloes karakter het baie van my geleer in termen van, wees net jouself. Daar sal altyd mense wees wat jou like, en daar sal mense wees wat nie van jou hou nie. En dit is ook goed so, ja. Jy weet. Wees jouself, en ek sê altyd, as jy gelukkig is met wie en wat jy is, en God is gelukkig met jou, dan maak het eindelijk nie saak wat mense van jou ding. Absoluut. Dan gebruik jy die vloes, van die kinders hou van die vloes, en bietjie humor, daar is soveel negativiteit in hierdie wêreld, dat met die vloes karakter, net om bietjie humor te bring, een knippie sout, ja. Die weet, een tennis tune of twee, droppie mieliebal, miskien kan ons dit om die kampvuur van ons, nie droppie bal, droppie mieliebal. Dit is awesome, dit is een man in vis. Kor lig toe daai vis op en toe voel het, dit voel net, dis die eerste vis in my lewe wat ek vang en dis so ongelooflik by so 'n pragtige venue, by regtig hierdie awesome mense wat saam met die mens daar is en dis net hierdie oorweldigende gevoel. Dan gaan jy. Jou eerste ene was 2.2. 2.2 ja. 1.85. Wow. Ja, nee. Okay, sy is op 'n dieet, dis goed. Sy is op 'n dieet, dis goed. Okay. Sorry. Ah, sy. Sy, ja, gat hy. My eerste vis, dankie. Dankie Finfo, dankie Adam, dankie Byt en Buskruit. Sy cheese. Nee, so 'n mens bottom feeder. Ek weet nou nie of hulle nou die gek met my skeer of wat nie, maar Aram sê toe vir my, want ek weet, hy is een plaikie, hy is een man met een sin vir humor, dat die eerste vis wat jy vang, ek weet, met die jag is het, is daar sekere rituele met jou eerste bok wat jy skiet, nou maar met die vis vang, sê hy toe vir my, dat een van die rituele daarvan is jou eerste vis, moet jy een soen gee. Dit was, ja. Maak ek die oor toe? Dit is soos om jou, gaan dit dan in een prins verander. Doe. En go.
Ja, sy lekker. Oeh, dit was lekker geweest. Yes! Ek voel soos Mufasa, jy weet, soos Lion King. Wow, dit is awesome. Kom ons vang nog. Dit raak, want dit is weer kop aan kop, nee? Maar kyk hoe vang ons vis, nee? Elke keer double up omtrent, nee? Dit is asof hulle ongelooflik. Asof die visse ook 'n kompetisie het. Die kompetisie is toe nou letterlik nek aan nek, want dan trek ek 'n vis uit en dan trek arme vis uit en dan trek ek, maar toe sê Kor op die ouens vandag gaan dit ook oor die gewig, jy weet. So dis iets wat oor ons vrouens nie heeltemal bly is as ons oor gewig praat nie, maar blykbaar langs die viswaters gaan alles oor gewig. So wie se vis is mooier? Ek dink, Kor, wat ga jy vinger? Ja, sy kuifie is plat. Nee, kijk, ja, nee, daai is pronkvisie. Kuif van die wind. Dit is 'n ou sweetjie, dis so. Ja, okay, so. Na 'n lang dag langs die viswater, jy weet, lyk dit my dat Arm toe nou heel laas die wenner gaan wees met sy 2.2 kg karp wat hy uitgetrek het, besig om op te pak, gelukkig net daai laaste hoop, daai lyn ingelos en toe sing die kanarie of toe sing die katrol langs die viswater. Ek sê mos wat. Kan jy nou ophou? Ja. 2.2. Ons is gelyk. Jy sê. Baie geluk. 2.2 kg. Ons is gelyk. Later die middag was dit tyd vir 'n skemerkelkie op 'n boot op Valkopdam. Twee van my gaste wat ons genooi het, Paul en Martinus van Soltech en Akademie, het saam met ons kom ry op die boot. En ek het hulle 'n bietjie uitgevra oor hulle werksaamhede. So dit was nou 'n baie lekker dag van visvang. En hierdie twee manne het heeldag eintlik net so langs ons gestaan. Hulle is nie vreemdelinge nie. Dis nou Paul en Martinus. Paul, jy is by Soltech en Martinus, jy is by Akademie. En dis instellings waarvan ek baie hou, want is die nuwe universiteit van Afrikaans. Jy weet waar ons in ons taal kan studeer. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel? Ja, Adam, ons Soltech is nou so 11 jaar, net meer as 11 jaar oud. Ons het so 7 ambagte wat ons aanbied. Beroepsopleiding college, so 1200 studente en alles gaan regtig goed. Ons studente doen goed. Studeer in Afrikaans. Is regtig baie suksesvol. Yes, ek is baie bly om dit te hoor. En Martinus, vertel ons 'n bietjie meer van Akademie. Akademie is nou maar 8 jaar aan die gang. Ja. En ons het nou so net oor 1000 studente. So ons het nou vir die laaste 8 jaar hard gewerk om die instelling eintlik te vestig. En ordentlike stelsels in plek te kry, baie goeie akademici bymekaar te maak. Maar nou kom ons op die vooraan van baie groot dinge. Want die openbare universiteitswêreld het so skielik so sleg geraak vir Afrikaans, ja, dat ons baie vinniger moes beweeg om ook vir die gemeenskap 'n tuiste en 'n plek te gee waar kinders wat uit die skool uitkom heen kan gaan en kan gaan studeer. En ons wil hier teen Oktober vanjaar wil ons kyk of ons al daardie kwalifikasies, ons praat omtrent van so 25-30 grade, ja, wil ons indien vir akkreditasie, so om betyds te wees om wanneer die geboue gereed is om dan te kan begin. En ons mik vir so 2023-2024 afhangend nou van 'n klomp prosesse wat moet plaasvind. Paul, en wat lê voor vir Soltech in die toekoms? Ja, Adam, ons is baie opgewonde. Ons is besig met die ontwikkeling van 'n groot nuwe kampus.
Dit gaan vir ons baie nuwe geleenthede bied, meer studente, meer beroepsrigtinge wat ons kan aanbied en ons sien baie uit daarna. Ek kan nie wag nie. Manne, dit was 'n voorreg om saam met julle te hê vandag. Dit was heerlik. Baie dankie. Besluit nou om daai heel laaste vis wat ons uitgetrek het, daai 2.2 gelykmakertjie van my, om te seevier saam met die vis en om toe nou op die kole te gooi. So dit was ook my heel eerste vis wat ek toe nou sou braai in my lewe op daardie manier en hoeka 'n karp ook op 'n spesiale manier en 'n spesiale resep wat 'n jy weet familie vriende van ons baie na in die hart gelê het. Dit was 'n baie lekker dag van visvang. Die son het my gebrand. Ja, jy lyk nogal rooi soos 'n patat. Patat rooi. Ja, jy wow, ja, maar dit pas jou. Wow. Ja, bring my oë uit. Dit bring absoluut jou oë uit daarin. Hoor eens maar, jy het nou vir ons 'n interessante resepie hierso. Verduidelik gou vir my. Ek het dit is oom Willie Lou, so oom wie ons baie goed geken het. Hy was 'n groot visvanger van formaat en dan het hy altyd die vis, jy weet wat hy gevang het, dan het hy hom nou bietjie so ietsiekie in 'n ou doopa gedoop en alles en dan het hy hom sommer net so in die olie daar langs die viswaters. Het hy om daar so dan nou in die olie laat braai en alles. So ja, hier is sommer net oom Willie se resep. Eenvoudig, maar jy weet, dit is ongelooflik, want eenvoud is die vreugde van die lewe. Ja. So kom ons deel in daai vreugde. Absoluut. Hoor eens, ek het nou nog nooit varswater vis geëet nie. Ons het regtig nog nooit. Dan gaan ons nou, oom Willie, ons gaan nou sy naam en sy resep gestand doen. Eers gooi jy hom so 'n bietjie ou sout en peperkie, want ek sê altyd ja, sout en peper, sakkepakke sout en peper gee ons stoom. Loop ons beter met so'n ou bytjie, want ek weet die vis het vandag gebyt, jy sien. Jy sal het omtrent gebyt. Dit was baie lekker. Absoluut. So dan gooi hem nou net so'n bietjie en dan gaan ons dit in die meel doop en dan in 'n eiertjie. Boeka, kan jy vir ons as dit regs met jou vir ons kyk of jy Ja. Daai liedjie van klitsie eiers gou ken? En nou eet ons lekker. Presies, ja. Van sy. Pragtig, nee, jy kan sien jy het al 'n ou roer eiertjie gemaak vir Bella. Ja. Ons gooi sommer dalk 'n soutjie. Dit klink nou 'n goeie plan. Voor hy laf word, dan sy. En dan, nou bou jy mos 'n laag, dit is soos om 'n pizza te bou. Jy bou nou laagies, 'n sout en peper laagie, dan meel jy hom. Dan eier jy hom. En dan eier jy hom. Vinnig, is dit soos 'n ou, ja. So, dan maak ons hom mooi daar op die boereporselein. Hierdie resep is natuurlik op Marula Media se webblad beskikbaar na die tyd. Vat ons hom weer terug hiernatoe. Ons het hulle mooi gerol, hulle het nou lekker armal warm klere aan, so nou moet ons vir hulle nog bietjie gaan warmer maak. Hulle kry koud. Ons moet in warm olie hulle gaan sit. So. Okay, kom ons gooi dit in pot. Ek lig vir jou die deksel. Serena, eerste ding eerste. Ons moet 'n baadjie bou vir hierdie patatas wat ons nou gaan maak. So, kan ek as Ja, voelie. Hoe voel jy? Lekker. Voelie. Okay, ons gaan ons sommer hierdie toe kry rooster gebruik. Wat sommer so lekker. Lekker groot stuk voelie. So stap nommer 1 is dis 'n bad. Bou 'n bad. So die visse bad daar in die jacuzzi en die patatas gaan in die Ja, in die foelie, ja. En dan vat ons patatas wat reeds lekker opgekerf is met die skil aan. Ek dink daai is genoeg vir hierdie bakkie vir ons. Ja. OK, en dan sprinkel ons hom met lekker bruin suiker. Genoeg. Onthou hierdie is vir vet maak. Ja. Moenie hierdie met 'n vir lekkerte. Ja. Dit het heel dag in die son gestaan. Ja, so ons moet hulle bederf hier, nê. So as ons kom by die resep is dit 4 hande suiker. Ja. Dan, ek dink 'n lekker hom botter. Sit sommer so op 'n paar plekke botter. So. So. En dan, mevrou, sal jy vir ons asseblief daai bottel Amarula aangee? Ja, kan ek hom maar knak? Ja. Ek was hoor hom. Maar weet jy wat gaan ons doen? Ons gaan skelm en slik. Ja, maar probeer. Ja, is lekker. Maar kom probeer. Wat sê ons nie?
Jy kan eerste cheers. Ok, cheers, dankie. Oh, daar! Ok, en dan... Was nou een bietjie common. Nee, laat ek het soos een lady doen. Sip hom so. O, pinkie in die lig, nee? Mm, maar hy proe nie vir my reg nie, dat ek net nog een slukkie vat. Jy wil die oesjaar bevestig. Ja. Mm. Ok, en nou... Ja, lekker, jo! Moet ons nie speel nie. Hy is lekker. Hierdie is Amarula patats. Mm. Mildelik. Sorg dat jy alles netjies... Dis mooi, hoor. Oh, hooral. En nou sit ons vir hom 'n dakkie op. Dis 'n kweekhuisie. 'N kweekhuisie. Ons gaan hom nou lekker in sy warm kombersie sit. Dan sit ons hierdie ou op die vuur tot hy lekker gaar gestoom het. So, kom ons maak so. Dag, teen die water. Ek is dood honger. Dankie, baie maar, dankie. Ladies first, asseblief sê vir my, laat ons hier... Of ons die regte vis gevang het, is nou ja. Te laat om hom terug te gooi, nee? Ja, ek dink dit is so effens laat. Vir jou eniekie. O, jy vertrou ook nie jouself. Nee, my eerste vis, dis 'n voorreg om hom op buiten buskruit te vang. Eerste vis wat ek gemaak het op die kole gevang het, laat hy gaan waar hy moet wees. Hy is baie lekker. Mm. Oom Willie se resep, loop mooi af. Mm. Oh, bietjie soet patat. 'N patatjie. Mm. Mm, baie lekker. Maar ek gaan hierdie vir hulle geniet. Hulle weet mos nie, ons het 'n koers gemaak. Was jy Amarula? Dis nou dag 2 en Adam, jy weet, hy het gevoel die vorige dag dat die gelykopname tussen ons, daar moet 'n wenner en verlore weer, ons kan nie gelyk eindig nie. So, toe besluit hy dat ons op die Sedgeways gaan ry en ons gaan kleiduif skiet, dat hy kan sien, weet, dat daar my wenner en 'n verloder in die hele proses in die bos kan wees. Dit is my ongelooflike oulike manier om met 'n Segway 'n safari te beleef. Hoe kan hierse by Finfleet Lake Reserve? Dit was nou regtig iets besonders. Dit is 'n splinternuwe ervaring om met 'n Segway safari te doen. Die bokke weet nie van jou nie. Tjoep, stil kom jy verby gesluit. Ons het nou 'n baie mooi willebees en 'n paar rooi bokke hier gesien. 'n willebees noem hulle in die jagkringe die arme man se buffel, want hy is verskriklik taai om te skiet. En sy wetenskaplike naam is Conochetus taurinus, wat ek net die vaagste van hulle is wat dit beteken. Conochetus taurinus? Conochetus taurinus. Wow. Ja. Dis, daar is vir 'n bietjie nuttelose informatie wat jy ergens laat nie, dit is sy regte, dit is sy familienaam. Ja. Familienaam is belangrik. Dit is so. Conochetus se machine. Dit is 'n taai man. Sien vir jou nou 'n taai mannetjie daar. Oké, ons is nou hierso by hierdie pragtige skietbaan. Ons het nie van die Segways afgeval nie. Dis dankie tog. Belangrike ding. Oké, ek dink ons maak dit beste uit 6. Dis 'n ronde getal. Bes 6. Ja, dit ry ook mooi, ja. Okay. Die leek teen die expert, né? Nee? Good one.
ek skiet hom raak, hy skiet hom raak. Naderhand is ons regtig nek aan nek weer eens. En dankie toch vir Adam met sy, hy bietjie vir my grasie gegee, hy is regtig 'n gentleman. En toe besluit hy op die ou het ook 'n kinderspeletjies verby, kom ons kry die competitie klaar. En natuurlijk, toe wen hy 6-5. Hoor jy so, Marcelina, dit was nou regtig, die Engelse woord is impressive. Dit is die eerste keer wat jy in 'n geweer vat. Jy het so byna my doppie geklink, nou net, maar ek vermoed ek het jou met een klei gewen. Lyk my, ek moet meer by julle kom aantloop vir goeie raad, jy weet. Dit was nou baie lekker gewees. Nee, maar kom ons vat hierdie segway, soos ry bietjie huis toe. Nou daais ek jou, nou is ek nie meer bang nie. Om gas op byt en buskruit te kon wees, is daar vir my net so ongelooflike voorreg en des te meer die cherry op die koek. Die dag te kan afsluit langs die kampvuur met Afrikaanse liedjie wat in die mense hart is. Kyk, ek is nou bevoorreg nie. Ek het nou twee mooie dames hier langs my mooie bosveld vuur. Sorina, dit was my voorreg om saam met jou te kan hengel en bietjie skiet. En jy het amper my ego gebreek. Dit was so, of jy het my gewen? Dit was maar, ek dink toch maar, jy weet typisch gentleman wat jy is. Ek dink jy is as prisso beplan. Nee. Net om die dames daarom ook goed te laat voel oor hulle self, jy sien. Susan, jy is vanavond saam met ons, jy is van Marula Media. En ek wil nou een ding vir jou sê, ek is 'n groot, groot fan. Ek weet nie van jou nie, absoluut, definitief, dit is 'n groot voorreg. Dankie. Marula Media het oor die 2 miljoen unieke lesers elke maand. Dit is 'n gratis leesplatform waar jy nuus kan kry. So Susan, vertel ons bietjie meer van wat is jou rol by Marula Media en wat doen jy daar? Ja, ek is die hoof van Marula Media. Dit is my groot voorreg, Marula is my baba al van die begin af, ek is nou 8 jaar daar. En Marula is vir my baie meer as 'n nuusplatform. Ek dink ons probeer vir mense 'n plek skep waar hulle Afrikaans kan praat met oorgawe en waar hulle thuis kan wees en waar hulle dit kan doen wat vir hulle lief is en die taal wat vir hulle lief is. Ek dink mense leef in 'n tyd waar hulle gekonfronteer word met 'n massa inligting. En ons wil 'n plek wees waar mense weet hulle kan maar glo wat hulle lees en hoef nie skuldig te voel oor die taal waarin hulle dit lees nie. En hulle kan maar sê hoe hulle voel, hoewel ons ook maar 'n bietjie streng is oor wat ons toelaat en wat ons nie toelaat nie. Maar ja, ons wil graag vir mense 'n plek wees, wat ons wil 'n gemeenskap wees. Ons wil Afrikaanse gemeenskap op die internet wees. Ek dink mense mis dit. Mense kuier nie meer by mekaar oor die straat nie, want ons kan dit nie meer doen nie. En dis belangrik vir wie ons is en vir ons identiteit dat ons met mekaar moet kan kuier in Afrikaans. Ja. Ek drink my koffie in die môre met Marula Media. So dis my baie lekker om hier te gehad het, Susan, baie dankie. Ek doen nou vanaand vir die eerste keer 'n ding, nee. So jy het nou heel naweek van eerstes gehad. Ek het nou die eerste. Ek moet nou vir jou gitaar speel. Ek het nog nooit vir iemand anders gitaar gespeel nie. En ek is so bang daarvoor. Nou weet jy hoe ek gevoel langs hy visvangwaters, nee? So ek moes jy terugkry op 'n manier. Ja, maar as ek droog maak, sal jy asseblief nie lag nie. Ek sal nie, want weet jy wat, Adam, jy was so awesome, jy het nie een keer vir my gelag nie. So ek, ja, nee, ek sal glad nie. Nou, dis my voorreg dat ek ook die eerste keer kan wees wie jy begelei, so. Nou, jy gaat om Slaffie. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. En gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Want wat ek is, dis net genade. En wat ek het, dis net geleen. Maar eindelik smag ons na u waters van rus. Lei my Heer vanaand daarheen. Lei ons Heer vanaand daarheen. Is dit verkeerd? Nee. Het ek iets sekie verkeerd gesê? Nee, dit is perfect. Jy gepoep opeens. Ja.